Baie welkom by vandag se oorsig van Les 5, Wonderwerke al om die meer. Ons kyk vandag na Sondag 28 Julie. Die storm word stil gemaak. Wat ons lees in Markus 4 vers 35 tot 41. Kom ons lees dit. En toe dit aand geword het op daardie dag, het hy vir hulle gesê, laat ons oorvaar na die ander kant. En hulle die skare verlaat en hom, net soos hy was, saamgeneem in die skuit, en daar was ook ander skuitjies by hom. En 'n groot stormwind het opgekom, en die golwe het in die skuit geslaan, sodat dit al vol wou word. Maar hy was agter op die skuit, aan die slaap, op die kussing. En hulle het hom wakker gemaak en vir hom gesê, Meester, gee u nie om dat ons vergaan nie? En hy het opgestaan en die wind bestraf en vir die see gesê, Swyg, wees stil. En die wind het gaan lê en daar het 'n groot stilte gekom. Toe sê hy vir hulle, Waarom is julle so bang? Hoe het julle dan geen geloof nie? En 'n groot vrees het hulle oorweldig, en hulle het vir mekaar gesê, Wie is hy toch, dat selfs die wind in die see hom gehoorsaam is? Dit moes seker 'n groot belewenis gewees het om dit te ervaar. Jesus spreek aan die skare op die strand, terwyl hy in die vissersbootjie is. Later, nadat die skare vertrek het en dit nag word, vaar hulle met die skuit die meer in. Jesus duidelik uitgeput raak in die slaap iewers op die skuit. Dan breek daar 'n geweldige storm los. Die see van Galilea is nie 'n vreeslike groot watermassa nie, omtrent die helfte van Geriepdam hier in Suid-Afrika. Maar die berge en heuwels rondom die meer het tot die gevolg dat hierdie see van Galilea skielike en vreeslike storms ervaar, met golwe tot 3 meter hoog en winde tot 60 km per uur. As ervare vissermanne het die disippels geweet dat hulle nou in die moeilikheid is. Hulle maak Jesus wakker. Gee u nie om dat ons vergaan nie? Wauw, wat 'n vraag. Jesus staan op, spreek die storm aan, terwyl die disippels vir hulle lewens vasklaan wat die skuit ook al bied om aan te klou. Swyg en wees stil. En skielik hou die skuit op om te skud, en daarom kom 'n dose stilte oor die meer. Het jy al ervaar waar die storms van jou lewe jou al met vrees gevul het? En dan van nêrens af kom daar 'n stilte en die storms is weg. Hoor Jesus se woorde aan die disippels. Waarom is julle so bang? Hoe het julle dan geen geloof nie? Maak seker Jesus is in jou skuit. Dan het ons werklik niks om te vrees nie. Vraag is, glo jy dit? Jesus se disippels se reaksie was een van vrees, wat die Bybel sê hulle oorweldig het. Met groot oë kyk hulle na Jesus en vra, wie is hy toch, dat selfs die wind in die see hom gehoorsaam is? Ons kry ons antwoord in Psalm 104, vers 1 tot 9. Wie is hy toch? Kom ons lees. Loof die Here o my siel, Here my God, U is baie groot. Met majesteit en heerlikheid is U bekleed, wat U self omhul met die lig soos met 'n kleed, wat die hemel uitspan soos 'n tentdoek, wat sy solders bou in die waters, wat van die wolke sy waar maak, wat op die vleuels van die wind wandel, wat van die winde sy boodskappers maak, van vuur vlamme sy dienaars. Hy het die aarde gegrond op sy grondveste, sodat dit vir ewig en altyd nie wankel nie. U het dit met die wêreldvloed soos met 'n kleed oordek. Die waters het bo oor die berge gestaan. Vir u dreiging het hulle gevlug. Vir die stem van u donder het hulle weggeskrik. Berge het opgerys, laagtes het weggesak na die plek wat u vir hulle reggemaak het. 'N grens het u gestel waar hulle nie oor mag gaan nie. Hulle mag die aarde nie weer oordek nie. Jesus, jou verlosser, Here en God is hy. Hy sal jou nooit begewe. Hy sal jou nooit verlaat nie. Tot volgende keer. Godsryke seën.